Lindo Smith in the house. Turn it up. We ready to joust. Jai Louis turn now alma. Feel the beat drop. Waterberg stereo. We climbing to the top. Voices from the valley echoing loud. Community vibes, man. We're feeling proud. Every tale shared, every microphone. From the streets to the waves. We in the zone, listening close. You can hear the heart. Real stories told. That's where we start. Welkom by almal se mikrofoon. Jy's ingeskakel op Waterberg Stereo 104.9 FM. Ek is Lindel Smit en vandag gaan ons praat oor iets wat elkeen van ons raak. Ons erfenis. Ons erfenis is nie net geboue, monumente of ou dokumente nie. Dit is ook die stories van mense wat geleef het, wat gestaan het teen uitdagings en wat hul moed en geloof aan ons oorgelaat het. Dink aan die konsentrasiekampe, die monumente van ons geskiedenis. Dit is nie net plekke nie, dit is gebeurtenisse van oorlewing, van menslikheid en van hoop. En wanneer ons hierdie plekke besoek, onthou ons nie net die pyn nie, maar ook die moed van mense wat daar gestaan het, wat hulle gees nie verloor het nie. Hierdie stories vorm deel van wie ons vandag is. Ons gaan ook later met Rudy Rousseau gesels, wie se passie is om die voortbestaan van ons erfenis te bevestig deur die instandhouding van monumente en historiese plekke. Kom ons skop af met Jakkals vibes as ek môre nie meer hier is. Loop in die straat met my eie gedagtes. Ligte flits, maar ek voel nie die pyn nie. My voetstappe weer klank in kamers van stilte. Sal iemand onthou wie ek was? As ek val in die donker van môre, sal jy nog my naam onthou. As ek môre nie meer hier is, sal julle hoor my hou. Sal my stem nog dryf in die mis, of verdwyn ek net in stilte? Ek het gelag, ek het lief gehad, maar het ek ooit genoeg gelos? En skaries wat oor my voete gly. As ek gaan sonder afskeid of woorde, sal jy my nog mis? As ek môre nie meer hier is, sal julle hoor my huil. Sal my stem nog dryf in die mis, of verdwyn ek net in stilte? As ek gaan sonder afskeid of woorde, sal jy my nog mis? As ek môre nie meer hier is, sal julle hoor my huil. Sal my stem nog dryf in die mis, of verdwyn ek net in stilte? As ek môre nie meer hier is, sal julle hoor my huil. Sal my stem nog dryf in die mis, of verdwyn ek net in stilte?
Sal my stem nog dryf in die min, of verdwyn ek net in stilte? La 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 la. Wanneer ons praat oor ons erfenis, oor ons monumente, ons konsentrasiekampe en ons museums, dan praat ons nie net oor ou geboue of roesgevrete name op klip nie. Hierdie plekke is lewende herinneringe aan die mense wat hier gestaan het, gelei het, geglo het en uiteindelik geseëvier het. As hierdie monumente en kampe afgebreek of vervalle raak, verloor ons nie net 'n deel van ons geskiedenis nie. Ons verloor ook die kans om ons kinders te wys waar ons vandaan kom, watter prys betaal is vir die vryheid en geloof wat ons vandag het. Dis van uiterste belang dat ons na hierdie plekke omsien, dat ons dit onderhou, besoek en oorvertel, sodat vele geslagte na ons steeds kan onthou, want 'n volk sonder herinnering verloor maklik sy rigting. Ons praat nou hieroor met iemand wat met groot passie en toewyding werk om daardie herinneringe lewend te hou. Rudy Rousseau, welbekend vir sy werk om ons historiese geboue en monumente te bewaar. Rudy, baie welkom op almal se mikrofoon. Vertel vir die luisteraars bietjie meer van jouself, asook die projekte wat jy aanpak. Lindel, baie dankie. Kyk, ek was 'n omroeper by die destydse Radio Pretoria, daar in Bram Pretoria straat, saam met Heinrich Marnitz, ou veterane van die ou SAIK en Friedel Hansen. En ek het die Saterdagoggende se program weet gehad. Maar ek is ook 'n geregistreerde toeroperateur. So ek doen ook treintoere, ek doen ook bustoere. Ek doen ook toere na die slagvelde toe, of dit nou in die Wes-Transvaal is, of dit in die Noord-Kaap is, en of dit in Natal is, Bloedrivier en daai plekke. En ek het nou laas jaar geregistreer, so ek doen ook toere na Namibië toe. En ek is eintlik 'n kameraman, so op my YouTube kanaal is daar baie dokumentêre goed wat gaan oor ons geskiedenis. En ek probeer daardeur mense bereik, dat as daar 'n konsentrasiekamp in jou dorp is, of 'n boere monument of iets, om mense te ooreed, om daai plekke in stand te gaan hou. En ek is ook maar besig, jy weet, en dit raak nie makliker nie. Jy weet, daar's baie projekte en goed, mense kontak my, en praat met my oor sekere plekke wat verskriklik lyk. Jy weet nou, jy moet na hierdie plekke toe ry. Ek gebruik maar my bakkie. En ek het nie 'n organisasie wat vir my geld gee om sekere projekte en goed te gaan doen nie. So dit kom alles maar uit, ek gaan doen die werk. En om die plekke te gaan skoonmaak en alles, daai fondse kom maar uit mede boere volksgenote, wat ek vra, weet, om dit te ondersteun. Hulle hoef self nie die werk en die goed te gaan doen nie. Die mense bly ver. Baie keer moet ek ver ry. Ek meen, as ek bly in Rodepoort, so Springfontein, is aan die kant Bloemfontein. Jy weet, daar waar die werk en die goed moes gedoen word. So, baie geld word gebruik vir brandstof, vir kos, vir blyplek, en om weer die nodige voorraad aan te koop, wat ek sommer saamvat. Want baie van die klein dorpies het nie meer harreware winkels en goed nie. So jy kan nie daar aankom nie. Jy weet, 'n mens moet gaan kyk, hoe lyk die plek? Wat het jy nodig? Nou, dit is die voordeel wat ek het in my diensplig tydperk hier in 1984. Was dit deel van my opleiding om 'n militêre basis in die bos op te sit. So logistiek, jy weet, gaan kyk ek en ek beplan, en ek vra mede volksgenote om te kom help ensovoorts. En dan vervilm ek ook die before en die after. Dat mense kan sien die skenkings wat hulle maak, waar gaan hulle geld heen. Ons word so ingedoen deesdae, mense vra donasies en goed, en dan gaan doen hulle nie, jy weet wat hulle veronderstel is om te doen nie. Maar sover, daar is al die bewyse op my YouTube kanaal, van hoe die plekke gelyk het, en hoe lyk dit nou, na die plekke nie goed skoongemaak is. Tragiese verhaal van Susan Nel daar in Wimburg, wat deur 2 Britse offisiere verkragt is, en hoe sy versorg was daar in 'n grot in die agterkant van Wimburg. So ek onderneem sulke toere,
Jy weet, op 'n naweek, meeste mense het nou maar 'n bietjie tyd op 'n naweek, en dan besoek hulle die plekke waarvan ek praat. Hulle is fisies daar, so hulle verstaan die geskiedenis, jy weet, ook dan baie beter. Ons het mense soos jy nodig, mense met 'n ware passie vir ons erfenis, vir die ekstra myl gaan om seker te maak dat ons geskiedenis bly voortleef. Dis beslis 'n projek wat ek sal ondersteun en ek glo ons luisteraars ook. Waar kan mense jou vind? Lindel, Jessie, baie dankie. Kyk, ek het 'n Facebook blad, dis ook maar net Rudy Rousseau, dieselfde as my YouTube kanaal. En hulle kan gerus daar gaan kyk. Ek het nou weer 3 projekte wat ek die afgelope jaar gedoen het, ook daar opgelaai. Dan kan hulle net sien, jy weet, hoe lyk dit? Want jy weet, baie van hierdie monumente, die braasplate en die goed is afgesteel. Nou, 'n vriend van my is 'n boer hier aan die kant Standerton. En hy het 'n vriend wat 'n grafsteenmaker is. En van hierdie, soos by Eysterspruit en daar by Clarence, daar in die Vrystaat, ons moet nog naamborde kry, want daai plek se naam is Surrender Hill. En dit is nie Surrender Hill nie, boere het nie daar oorgegee nie, hulle was verraai deur 'n prokureur en 'n kommandant Martinus Prinsloo. So ek wil daar nog 2 borde daar gaan opsit, verraaiërskoppie, want hulle was verraai, en daai 2 het 8000 pond by die Britte gekry. Hulle het vir die boere gelieg en gesê, maar as julle nou wapens oorgee, of as julle nou oorgee, kan julle teruggaan na julle plase toe, en aangaan met die boerdery, wat toe nooit so is nie. En toe die boere nou daar aankom, 3.500, toe word hulle omsingel deur daai Britte. Al hulle gewere en ammunisie en goed is daar op 'n hoop gegooi en aan die brand gesteek. Jy kan nou soontoe gaan. Dit bestaan vandag nog. Nou dit is lekker om hierdie tipe toere te doen, om mense te gaan wys en hulle die historiese goed te vertel. Maar hulle kan ook navraag doen. Hulle kan ook betrokke raak. Jy weet, as hulle hou van die buitelug, party van hierdie projekte, jy weet, is maar bietjie, weet, in die vlaktes. En die geld wat ek baie keer kry is te min, jy weet, om nou in 'n gastehuis te gaan bly. Ek verkies dit, nie dat ek onbewapen by hierdie plekke gaan slaap nie. Ek vat altyd my geweer saam, maar jy kan nou maar een aand 'n bietjie vuil slaap. Vat nou maar net skoon klere vir die volgende dag. Ons kuier saam, sit jou kampstoel daar, maak 'n vuur, braai vleis, maak lekker koffie daar met jou ketel op die, lekker broodjies, sit en kuier, geniet die buitelug, die sterre, soos by Rodewal. Ek het jare en jare laas 'n vuurvliegie gesien, en wragtig, daai aand is toe daar's 'n spruit wat daar so end van afloop. Hier is vuurvliegies. Ek was eintlik, na al die harde werk en in die son en verf en skoffel en sulke goed, was dit eintlik die hoogtepunt om weer 'n vuurvliegie te sien. Ek dink bitter min mense het al vergeet van die bestaan van vuurvliegies. Ek onthou die vuurvliegies al te goed, en jy's reg, ons sien dit deesdae glad nie meer nie. Dis eintlik hartseer hoe dinge waarmee ons groot geword het net verdwyn het sommer die tyd. Rudy, baie dankie vir die ongelooflike werk wat jy doen. Ek glo ons luisteraars hulle harte oopmaak om hierdie projek van jou te ondersteun, want op die einde van die dag raak dit ons almal, ons erfenis, ons geskiedenis en die stories wat ons moet bewaar vir die volgende geslag. Mag die vuurvliegies weer skyn, al is dit net deur mense soos jy wat lig bring in donker plekke. Ek is nie 'n boer op 'n plaas nie, ek's 'n dorpsappie. My ouers het geglo, elke mens verdien 'n stem, ons was nie ryk, net skuld en drome in die hand, maar ons het geglo aan werk en aan die Here se plan. Ons kyk vorentoe, al kyk die wêreld terug. Ons dra nie die kettinge van die verlede se rug. Ons wil bou vir ons kinders 'n plek om vry te wees, soos enige volk, in rus en vrede sonder vrees. Nie elke blanke was 'n baas, nie elke een het gehaat. Party het gehuil toe kinders hul huis moes verlaat. En ja, daar was kwaad, dis waar in elke kleur, maar die Here sien die hart, nie net die geskiedenis se geur. Ons kyk vorentoe, al kyk die wêreld terug.
Ons dra nie die kettings van die verlede se rug. Ons wil bou vir ons kinders 'n plek om vry te wees, soos enige volk in rus en vrede sonder vrees. Sal my kind eendag vra, pa, waarvoor moet ek skaam wees? Ek sal sê, wees trots, jy's 'n boer, maar wees ook vry van vrees. Ons sal by God bly, ons sal saam bly staan, met liefde in ons hande en hoop in ons bestaan. Ons kyk vorentoe, al kyk die wêreld terug, nie vir oorlog nie, maar vir vrede in ons brug, om iets te bou, met geloof en moed, 'n toekoms vir ons kinders, 'n nuwe lewe. Dit was My Volk, My Trots van Barend Kreer. Jy luister na Almal se Mikrofoon op Waterberg Stereo 104.9 FM. Onthou, jy kan Rudy se werk verder volg op sy Facebook of sy YouTube bladsy. Moenie hierdie kans mis om meer te leer en in kontak te kom nie. Bly ingeskakel, ek is nou weer terug net na die breek. Hier's 'n kort storie van my bakkie in die land, vasgesit 4 wiele in die sand. Eers was ek kwaad, hoe het ek hier beland? Hoor net hierdie storie van my bakkie in die land. Dit was nog 'n dag soos elke ander dag. Die pad was mooi, die plaas was pragtig en pragtig. Toe begin het reën, ek was myle weg, toe die Here my wil seën. En die hemel maak oop en hy laat loop, en het donder neer soos al geweer, en ek los die pad soos die stroom my vat. Diep geplant met my bakkie in die land. Nou hierdie is die storie, ek's op Sinkgatrand, vasgeval my bakkie in die land. Die wiele in my kop spin, die wiele in die grond spin, plat op sy maag lê my bakkie in die land. En die hemel maak oop en hy laat loop, en het donder neer soos al geweer, en ek los die pad soos die stroom my vat. Diep geplant met my bakkie in die land. Ek bel vir Piet om te ry my te kom help, maar hy is ook vas, daar aan die kant die veld. Waar kry ek en Piet dan nou 'n helpende hand, als ek net die pinnie knyp met ons bakkies in die land. Nou ek is baie braaf, ja ek beloof dit, en my bakkie is fris, maar hier gaan ek vandag sê die reën raak lig, en net toe my gemoed stig, hoor ek weer die weer, hoe die Here my wil seën. En die hemel maak oop en hy laat loop, en het donder neer soos al geweer, en ek los die pad soos die stroom my vat. Diep geplant, bakkie in die land. Ek kan loop en dalk versuip, 32 myl in die reën afseil, maar my oor raak wyd, want die son kom uit, hoop flippend groot om my bakkie uit te stoot. Maar nat of droog, ek sit waar ek sit, die wiele grou swaar uit, die son brand my gaar uit. Dit was baie beter met my bakkie in die reën. Begin ek toe maar bid dat die Here my moet seën. En die hemel maak oop en hy laat loop, en het donder neer soos al geweer, en ek los die pad soos die stroom my vat. En die hemel maak oop en hy laat loop, en het donder neer soos al geweer, en ek los die pad soos die stroom my vat. Diep geplant met my bakkie in die land. Diep geplant ek in my bakkie in die land. You know I love you at your worst. Be right beside you when it hurts. Don't you know I would die for you, the least that you deserve. You know I'll always put you first, do anything to make it work. I will go anywhere for you, across the universe. I'd go all the
days get heavy. And I know sometimes a life can get you down, but I promise I'll be right beside you. You know I love you at your worst. Be right beside you when it hurts. Don't you know I would die for you, the least that you deserve. I'd go all the way to love you. I'll be there when you say you need me. On the days when you don't believe me, I'll find all the ways to love you. And as long as my heart is beating, I'll be there with you. Please believe me. No, I love you at your worst. All the way, be right beside you when it hurts. All the way. Don't you know I would die for you, the least that you deserve. You know I love you at your worst. All the way. Don't you know I would die for you, the least that you deserve. You know I love you at your worst. Please don't stop the car. These might be the last few miles that we both cruising on. Stay here in the dark. I'm breathing your perfume in before you're really gone. And the tears fall down on your vintage skirt. Did you get the glimpse how much it hurts? You're breaking me, but it's still something you want. Oh, why don't you hold me in your arms one last time? People say that time will heal, but I can change the way I feel. Oh, why can't you hold me in your arms one last time? 'Cause I know when I leave this car, that's the place where two roads part. Please don't drive me home. I don't even wanna think about how to be alone. No, I can't go back to my Berber carpet. I'll see us still dancing on it all night. I'll try to keep on saying goodbye. Yeah, oh, why don't you hold me in your arms one last time? People say that time will heal, but I can change the way I feel. Oh, why can't you hold me in your arms one last time? 'Cause I know when I leave this car, that's the place where two roads part. Don't stop the car. Don't stop the car. Don't stop the car. Ons het geluister na Marno van der Merwe met Bakkie in die Land, gevolg deur Calum Scott at Your Worst, en laaste was Nicholas met Don't Stop the Car. Bly ingeskakel want hierna volg nog 'n interverwante onderwerp saam met Rudy Rousseau.
Maar eers hier is Jan Bloukaas met Vind my in die donker. Asof sy ooit 'n vreemdeling kon wees, waarin verdwyn my hartseer. Jy glimlach as jy iets vrees, hoe sy glimlach breek. So nou is al wat ek kan sien, rook in die muur, hartklop op my hem. Ek staan in die vuur, maar jy staan met my hier, so skat, toe gaan jy my hier heen. Kom vind my in die donker, wacht so bykie langer, ek glo jou in die hande, jou angstigheid verstaan ek, voel alweer verlore, in Kaapstadse strate, jou hartse promenade, my skat staan bykie nader, en vind my in die donker, wacht so bykie langer, ek glo jou in die hande, jou angstigheid verstaan ek, voel alweer verlore, in Kaapstadse strate, jou hartse promenade, my skat staan bykie nader, en vind my in die waarin verdwyn my hartseer, jy glimlach as jy iets vrees, hoe sy glimlach breek. So nou is al wat ek kan sien, rook in die muur, hartklop op my hem. Ek staan in die vuur, maar jy staan met my hier, so skat, toe gaan jy my hier heen. Kom vind my in die donker, ek soek bykie langer, ek glo jou in die hande, jou angstigheid verstaan ek, voel alweer verlore, in Kaapstadse strate, jou hartse promenade, my skat staan bykie nader, en vind my in die donker, ek soek bykie langer, ek glo jou in die hande, jou angstigheid verstaan ek, voel alweer verlore, in Kaapstadse strate, jou hartse promenade, my skat staan bykie nader, en vind my in die donker. Volgende op almal se mikrofoon. Ons kyk terug na 'n tyd toe dissipline en trots nog deel van elke jong man se lewe was. Toe die weermag jou nie net leer skiet het nie, maar leer staan het. 'n Tyd toe seuns manne geword het en waar respek vir gesag vir jou land en vir jouself in jou ingebrand is. Bly ingeskakel, moenie weggaan nie. I left my home to join the army, join the army. I left my home to join the army, join the army. The day I left, my mama cried, She thought that I would surely die, I left my wife, standing at the door, She knew that I would die at war, I left my son, laying in the yard, seeing Daddy leave, made him cry so hard, The day I left, my daddy's hand, shook my daddy's hand. He said that I had become a man, Ooh wee, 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 ooh wee. Join the army, Die Suid-Afrikaanse Weermag, of SAWS soos almal dit geken het amptelik in 1973 beheer van die operasies oorgeneem en hulle het dit vir die volgende 16 jaar bedryf. Om genoeg gevegsmannekrag te hê, het die destydse minister van verdediging Botha nasionale diensplig uitgebrei. Blanke vroue is weer gewerf en die nuwe gevegseenhede is gestig vir kleerling, indiër en swart soldate.
Vir die volgende 3 maande is ek jou ma. Ek is jou pa. Kom, maat, skor die bungalow. Webbing, staaldak, geweer. Roer jou. Jy het 'n minuut tyd. Julle is hier nie, julle is die betuisie. Kom, roer jou. Right, die troepe maak saam. Doe! Klink so 'n klomp bok op 'n sangplaat. Wie tel die ding? Wie tel? Op die plek, rus! Ja, 2, 3, ja! Doe! Ja, 2, 3, ja! Ras, roer! Ja, 2, 3, ja! Kom, skryf, krijwerker, kry jou plek! Front! Langs, met 3 appreciëren! Langs, hoe! Ja, 2, 3, ja! Rug op die linkerflank! Voorts, mars! Ja, goed! Goed! Afdeling! Hold! Ja, 3-1! Langs, hoe! Ja, 3-1! Hoop, orde, mars! Ja, 2, 3, ja! Rechts, roer! Ja, 2, 3, ja! Staan recht van inspectie! Troep! Kijk hoe lyk jou boots! Kijk hoe lyk jou band! Het jy jou kleren gestrykie? Jy lyk soos 'n sif, man! Kijk hoe lyk jy! Sluit! Orde! Moers! Ja, 2, 3, ja! Op die plek! Roer! Ja, 2, 3, ja! Cyrus! 'n Baie spesiale dank aan Rudy Rousseau vir die opname wat ons nou net gehoor het. Dit bring daardie tyd van dissipline en trots regtig tot lewe. Daardie tyd was 'n era van dissipline, van orde, respek en trots. In die weermag was daar nie plek vir luiheid of ongehoorsaamheid nie. Elke soldaat het geweet, jy doen jou plig, jy luister en jy dra jou deel van die gewig. En as jy stout was, wel, dan het jy vinnig geleer dat die weermag nie met nonsens werk nie. Hulle het jou nie huis toe gestuur of net 'n waarskuwing gegee nie. Nee, dan het jy in die DB beland, die detention barracks, die weermag se eie tronk. Dis daar waar dissipline jou nie net geleer is nie, maar ingeslaan is. Geen mooi praatjies nie, net harde werk, min slaap en streng reëls. Dit het karakter gevorm. Dit het respek ingebring vir gesag, vir orde, vir jou mede-soldate. Dis daardie waardes, trots, dissipline, eer wat die weermag se manne so besonders gemaak het. Vandag lyk dinge anders. Die jeug van nou leef in 'n wêreld van gemak, tegnologie en kitsoplossings. Baie jong mense het nie daardie struktuur wat hulle karakter gebou het nie. En tog, diep binne elke jong mens lê daar steeds die verlange na betekenis, om weer trots te voel, om deel van iets groter te wees, om te weet wie jy is. Rudy Rousseau, vir baie van julle dalk 'n bekende naam, was destyds 'n kopperol in die weermag. Hy het onlangs teruggegaan na die basis in Kimberley waar hy sy diensplig gedoen het. Dis daar waar dissipline, kameraadskap en trots deel van jou bloed geword het. Hy het vir my 'n video gestuur van daardie besoek en ek moet sê, toe ek dit kyk, het ek sommer gevoel asof ek saam met hom daar stap. Dis in daardie geboue, daardie paradegronde, waar jong seuns manne geword het. Daar is iets besonders aan daardie wêreld, iets wat jy nie maklik in woorde kan beskryf nie. Ek deel dit graag met julle. Nou ja, hierdie was my bungalow gewees in 1984, toe ek my basies hier in Kimberley kom doen het. En dit was maar gister vir my 'n emosionele ervaring toe ons hier binnekant ingery het om te dink 40 jaar gelede het ons as jong manne hier ingekom en jy weet, manne geword in die sens van jou hele uitkyk op die lewe is verander en die dissipline wat jy gekry het was, soos hulle in Engels sê, one of a kind. Hierdie was my bungalow gewees, bungalow Maxim. En ons was so 9 ouens hier binnekant in hierdie bungalow gewees en ons het saam met die bungalow net hier agterkant het ons natuurlik nou saam oefeninge en gedrul en alles wat daarmee gepaard gegaan het ons gedoen. Dis nou September die 26ste 2025. Ek was, vandat ek hier diensplig gedoen het, 2 keer al hier by die basis gewees. En ja, alles verander, niks bly dieselfde nie. Maar dit is tog hartseer as jy hierso kom en jy dink,
hoe dit was, die ouens wat saam met jou hier diensplig gedoen het. Wat het van hulle geword? Lewe hulle nog? Sal lekker wees. Ek weet van die Verster lewe nog wat saam met my op hoërskool was in Randfontein. Hy is in Pretoria. Ons het mekaar ook in elk geval nooit weer gesien na ons hier basies gedoen het nie. Maar wat van die ander ouens geword het, sal 'n mens eintlik net wonder. Sal lekker wees as hulle mense ook kan kontak. Maar hier het baie goed gebeur in hierdie basis. En as 'n mens terugkyk daarna, die kameraadskap wat jy gehad het, jy het nie 'n keuse gehad nie, want as jy nie soos 'n eenheid gewerk het nie, het jy dit die dag en die volgende dag gekry. En ek wil vir Korporaal van Vuren sê, wat 'n infanteris was, wat ons opgelei het, en Luitenant de Pre. As 'n mens terugdink, baie dankie. Ek weet nie of julle nog lewe nie. Ek weet Korporaal van Vuren het in Bloemfontein gebly. As iemand hom dalk ken, sal wonderlik wees. Hy moet seker dan ook nou al redelik oud wees. Maar dis so stil hier op die basis, is nou Saterdagmiddag. Maar as ek nou net gou vir julle hier binnekant kan wys, as jy hierdie deure oopgemaak het, dan was my bed reg hierso by die venster gewees. Ek wil nou net so vir julle wys. Hierdie mure wat hierso is, wat nou gebou is, was nie hier gewees nie. Dit was een hele groot bungalow gewees. Ek sal nou vir julle ou materiaal wys toe ek baie jare terug hierso was. Maar my groen kas het daar reg by daai muur gestaan, daar in die hoek, en my bed by daai venster. En dan die ander bungalow was hier reg agter ons gewees. En ja, hierdie vloere het nie so gelyk nie, dit was sulke blokkies tapuitvloere gewees, ons moes dit skoon gemaak het. En ja, hier het jy gedrul en gelewe en gebad en gestort en alles wat daarmee gepaard gegaan het. In die oggende as jy nou, soos hulle Engels gesê het, roukol gestaan het, daai bungalow daar was ons korporale se bungalow gewees. So dan het jy nou hier uitgegaan met 'n spoed en jy daar gaan aantree, dan het hulle jou naam gelees en jy moes gesê het, ja, korporaal. En dan kon jy weer teruggekom het hier na die bungalow toe en jy het aangetrek en jy het reggemaak om Menasie toe te gaan. Wat jy natuurlik, jy weet, ordelik geloop het. Jy mag ook nie enkel geloop het nie, jy moes 3 in 'n groep gewees het. Want jy daar aan die ander kant waar ons nou was by die Menasie, het jy nou daar gaan eet. Dan het jy met 'n spoed teruggekom, klaar reggemaak, aangetree. En dan het die dagtaak, jy weet, hier begin. Ja, as 'n mens terugdink, het was tye gewees wat hard was, maar ook lekker was. En hierdie was my bungalow Maxim gewees. Ja. En Maxim, van die wat julle nie weet nie, is 'n masjiengeweer. Die Amerikaners, dink ek, het hom gebou. Hy het omtrent seker 10 lope gehad, hy het hom met so slinger gedraai, want hy al die patrone so met verdrag het hy dit dan uitgeskiet. Ek het nie gedink eendag sal 'n mens weer so staan en al daai herinneringe weer van voor af sal herleef. Wanneer ek na sulke klanke luister, die stemme, die mars, die herinneringe van manne wat my trots gedien het, dan besef ek weer, dissipline en trots is nie iets wat net in die weermag hoort nie. Dis waardes wat ons vandag weer in ons huise, in ons kinders en in ons gemeenskappe kan plant. Want 'n nasie se krag lê nie in sy wapens of uniforms nie, maar in die mense wat opreg leef, mense met eer, met karakter en met respek vir hulle self en vir ander. Mag ons almal weer iets van daardie gees terugbring. Die gees van opstaan wanneer dinge swaar gaan. Die gees van trots wees op wie jy is en waarvoor jy staan. Ek is Lindel Smit en jy luister na Almal se Mikrofoon op Waterberg Stereo 104.9 FM. Bly ingeskakel. Ach man, dis lekker in die Ami. Van Tempie tot Grootfontein. Op
ratel in Otawie of hoog in 'n bos aeroplein. 'n rang wil ek nie dra nie, net 'n R1 hier styf teen my sy. Ag man, dis lekker in die army, en 'n troepie, dat wil ek graag bly. Een woensdag het ek geëiwol, die rugby-offisier was vies. Toe laat hy my pale toe leopard krol, en ek word vir die DB gekies. Op die grens as ek so verlang, na my meisie daar ver in die States, slaat ek moet 'n vark op my varkpan, en ons bungalow kappe dan uit. Man, dis lekker in die army, van Tempe tot Grootfontein, en 'n ratel op Otawie, en 'n ratel op Otawie. Sing saam, kom maar. Of hoog in 'n bos aeroplein. Wat wil ek nie dra nie? 'n rang wil ek nie dra nie. Net 'n R1 hier styf teen my sy. Net 'n R1 hier styf teen my sy. Ag man, is lekker. Ag man, dis lekker in die army. En wat wil ek bly? En 'n troepie, dat wil ek graag bly. As jy van die kos dalk siek word, waar jy in die army inkry, wees bly dat jy daarvoor betaal word. Hulle noem het jou danger pay. Ek spaar dit en vergeet dit, en 'n bank in daar lede doodstil. En as ek uitgekleer het, koop ek wat ek begeer het. Dis 'n ding wat hier onder my brand. Kom luitenant, sing saam man. Dis lekker in die army, van Tempe tot Grootfontein, Tempe tot Grootfontein, en 'n ratel op Otawie, en 'n ratel op Otawie. Of hoog en 'n watse ding, of hoog en 'n bos aeroplein. Wat wil ek nie dra nie? 'n rang wil ek nie dra nie. Net 'n R1 hier styf teen my sy. Net 'n R1 hier styf teen my sy. Ag man, is lekker. Ag man, dis lekker in die army. En wanneer sal ek bly? As my pa wil, dan sal ek hier bly. Laaste maal, wanneer sal ek bly? As my pa wil, dan sal ek hier bly. Sien jy kyk vir my van oor kan die tafel. Is dit net ek of staan die tyd ook vir jou stil? Die plek is vol, maar het is net ek en jy, ek en jy. Nou speel hy liedjie wat jy so in die kar sing. Woord vir woord kruip jy in my hart in. Buite raas dit, maar ek hoor net jou stem, jou stem. Sing dan saam, skree my naam, skeer my op en vat my saam. Waar jy gaan, bly 'n deel van jou. Speel dan saam, hou net aan. Woorde is min, maar ons skryf saam. So kyk weer in my oë, kyk weer in my oë en roep my naam. Terwyl jy weggestaan, die tyd nog vir my stil. En hy oomblik en ek sal nog vir jou wil. Sing van my hart en wat ek regtig voel, wat ek voel. Ek hoor jou stem weer galm in my kop. Woorde kom steeds uit, kan het nie stop. Buite reën het, maar my hart hou aan klop, bly klop. Sing dan saam, skree my naam, skeer my op en vat my saam. Waar jy gaan, bly 'n deel van jou. Speel dan saam, hou net aan. Woorde is min, maar ons skryf saam. So kyk weer in my
vat my saam. Waar jy gaan, bly 'n deel van jou. So speel dan saam, hou net aan. Jou woord is min, maar ons skryf saam. So kyk weer in my oë, kyk weer in my oë, en roep my naam. Kyk weer in my oë, so kyk weer in my oë, en roep my naam. Ons het geluister na Christine met Roep My Naam. Ek sluit vandag almal se mikrofoon af met God is on the Move deur Seventh Time Down, 'n kragtige lied wat ons herinner dat God nooit stil bly nie. Hy werk in elke hart, in elke situasie en in elke seisoen van ons lewens. Mag hierdie week vir jou gevul wees met hoop, vrede en die wete dat God werklik aan die beweeg is, ook in jou lewe. Bly ingeskakel vir nog 'n uur propvol musiek wat jy wil hoor. Anytime a heart turns from darkness to light, anytime temptation comes and someone stands to fight, anytime somebody lives to serve and not be served, I know God is on the move, hallelujah. God is on the move in many mighty ways. God is on the move, hallelujah. God is on the move today. Anytime in weakness someone falls upon their knees, or dares to speak the truth that sets men free, anytime the choice is made to stand upon the word, I know God is on the move, hallelujah. God is on the move in many mighty ways. God is on the move, hallelujah. God is on the move today. I see a generation standing on the truth in each and every nation. God is on the move. Anytime the gospel stirs a searching soul, and someone says, send me, here I go. I know God is on the move, hallelujah. God is on the move in many mighty ways. God is on the move, hallelujah. God is on the move today. God is on the move, hallelujah. God is on the move in many mighty ways. God is on the move, hallelujah. God is on the move today. I see a generation standing on the truth in each and every nation. God is on the move. Every story has a voice, a path that breaks through the quiet noise. Here's a place where hearts can share, where truth feels soft but are always there. You're not alone, your voice has might. Your pain, your joy, they both ignite. It's everyone's microphone, where your words can find their home again. Whether you're crying or you're full of hope, this is
where you truly begin again. A refuge for the whispered prayers, the questions with no answers there. It's not just a sound, it's a soul that breathes. Everyone's microphone. From calls for peace to aches that mend, maybe it's a song or a single prayer you send. Here's a bridge over what's been torn, a light where someone felt so worn. You're not alone, your voice has might. Your pain, your joy, they both ignite. It's everyone's microphone, where your words can find their home again. Whether you're crying or you're full of hope, this is where you truly begin again. A refuge for the whispered prayers, the questions with no answers there. It's not just a sound, it's a soul that breathes. Everyone's microphone. You're enough, you're heard. There's space for every story, every word. We lift each other through every season. You're safe here, behind the microphone. It's everyone's microphone, where your silence can find its song. With every tear, with every hope, together we're right where we belong. A refuge for the whispered prayers, the questions with no answers there. It's not just a sound, it's a soul that breathes. Everyone's microphone.